met groot skok nuus gister in 'n baie jong ouderdom van 50 jaar en is 'n paar weke terug het James Small nog verjaar 50 geword oorlede gister en ek dink ek het lanklaas so 'n reaksie gesien op sosiale media en koerante hulle noem hom die rockster van rugby was ook deel van die 95 wêreldbeker wenspan en ons het vir Hannes Strydom op die lyn môre Hannes Ja, dankie vir die moeite en ek weet dis 'n moeilike ding om te praat ook want ek sien die manne, jy weet, gesels almal het met ouens in die hande probeer kry. En saam met ou James, as jy nou terugdink, nê, net so 'n bietjie ietsie deel, die man agter die skerms of op die veld wat ons net op die televisie gesien het. Ja, dis ongelooflik die reaksie wat ons kry. Dis ongelooflik. En hoe sal jy hom opsom? Ek dink of so as jy ouers is altyd die ekstra in die span gereed spesiale een gereed. Staan hy's altyd sy eie karakter gehad in span, hy's eie karakter in span ingebring. Staan ons al byvoorbeeld verskyn ons terug almal ons sitpakke aan na oefening en ons al James staan aankom en hy's al sy grys broek en sien aan na oefening toe, verstaan jy? So hy's altyd eene wees wat spesiaal was, hy het altyd sy eie ding gehad om dinge te doen. Hy het altyd sy spesiale manier gehad om dinge te doen. So hy's 'n unieke persoon gewees en dit ding uit in die 50 jaar wat hy geleef het, het hy 100 jaar se goed gedoen gekry, van hy het 'n vol lewe gehad. En ons is dankbaar vir sy lewe, maar mens is tog baie hartseer om op so jong ouderdom om hartaanval dood te gaan. So ons is baie emosioneel daaroor en dit is vir ons 'n erg skok, elke speler van ons wat saam met hom gespeel het. En as jy nou moet sê met wat was hy die beste op die veld? Kyk ons almal weer die verdediging met Jono Lomo en ek wil ook hartseer dat hy ook al aanbeweeg het. Ja, en is dit daai was een van sy grootste oomblikke behalwe nou vir sy ongelooflik baie drie. Ja, en ek was goed as hy groot, hy was 'n groot motiveerder op die veld geweest. Want hy het altyd daar van vleuels se kant af, het hy ons net voorspeurs kom aan ja, verstaan en sê, "Get to the ball, I want the ball, I want to go and score." Verstaan sê hy kryk motiveerder geweest op die veld, hy's 'n kryk leier geweest. So, hy het werklik baie groot impak in die span gehad en in elke span waar James gespeel het, het hy definitief sy merk gemaak. En oral in die lewe James het merk gemaak. Verstaan, so hy het werklik waar die plezier wat hy gehad het in die span baie goed gekleed. Ek het ook gesien in so laaste ding veral op Twitter dat daar soveel mense in die land wat gesê het dis die eerste hy het hulle laat rugby begin kyk en ek dink is in die oorgangsjare wat rugby as 'n wit sport gesien was en dit was my so mooi want ek dink is omdat hy so stout seun was en ek dink hy het selfs daar baie beteken vir rugby. Absoluut. Hy het nie gewaarig kleer nie, hy het nie gewaarig wat se taal jy praat nie. Hy het smore dit almal oor die weg gekom. Verstaan jy? Dit is 'n groot verskil van hom gemaak. Hy het nie klas nie, hy het nie range raak gesien nie. Elke persoon wat hy hanteer op die bakkie, baie wat voor hom staan, met elke persoon met dignity hanteer en met respek hanteer, verstaan jy? So, as nooit dat jy James gesien het en hy was nie vriendelik geweest nie. As nooit dat hy nie altyd players met gesien het of grappig gemaak het nie. So, hy laat definitief 'n leemte in ons rugby geskiedenis hoor en dit is sad om op so jong ouderdom eintlik met heen gaan en ek dink seker hy is op 'n beter plek as elke van ons, hy's as een voor, maar is nog steeds vir ons as rugby spelers en span maak ons baie hartseer. Hannes, baie dankie vir jou tyd en sterkte vir jou ouens en ek moet net sê dankie sterkte vir James Small se familie en almal naby waar ons dink aan hulle en ons bid vir hulle verkrag en genade van die Here af. Baie dankie. Jieselfde daar. En is nog steeds trots al is dit so ver lank terug soos 95. Daar's Hannes weg. Jy kan ingeskakel bly en soos hy sê, ons dink regtig aan almal wat hom so goed geken het, en veral sy dogter ook. En ek het ook 'n seun